Amen. Glo jy 'n wonderwerk? Amen. Amen. Ek glo 'n wonderwerk. Ek glo 'n wonderwerk met alles wat binne my is, want ek het self gesien, ek het hoeveel wonderwerke self voor my eie oë gesien, geformeer word en plaasvind, en ek het self ook in my eie lewe profetiese woord, gloei profetiese woord. Gloei in profetiese woord. Amen. Ek het self in my lewe, ek en Antoinette vir al hierdie laaste jaar het ons in ons lewens ervaar, presies hoe die Here die profetiese woord wat hy deur verskeie mense vir ons gegee, laat dit net so in werking kom, en dit is net asemrowend. Dit is amazing net om te kan sien hoe die Here se genade oor jou uitgestort is, en hoe die Here se plan vir jou lewe, hoe hy in werking kom, veral as jy weet wat veronderstel is om in die toekoms te gebeur, maar jy weet nie hoe dit gaan gebeur. En jy sien nie vir jou pad self ook hoe dit gaan gebeur, en dit is net amazing. So ek dien nou God van wonders. Amen. Ek wil net met u begin vanaand. Ek weet ons staan op die vooraan van die nuwe jaar, en ek wil hê jy moet vir jouself eerlik wees, is hoeveel van ons het elke jaar nuwe jaar voornemens. Ons almal het optrek, so ietsie wat ons graag wil doen vir hierdie jaar. Behalwe nou nie, sy het nou nie sulke goed. Nee, maar weet julle wat, nee, sê vir my, hoeveel van, as ons nou gou terugkyk na verlede jaar toe, hoeveel van verlede jaar se voornemens wat jy gehad het tot werking gekom. Ek weet, ons werk altyd op hier, ons gaan nou van die 1 Januarie af gaan ons in die dieet gaan, en die 1 Januarie se aand as ons gaan slaap het, en ons word die 2 Januarie wakker, dan is die idee van die dieet word daarmee hier. Kom nou, is dit nie. As ons kom en ons sê, ja, dis nou met die vrouens wat ek praat, ons mans het ons nie probeer. En as ons kom en ons sê, maar weet julle wat, ek wil die jaar probeer om nie meer kritiek, nie meer so krities te wees. Ek gaan regtig waar probeer om 'n beter mens te wees, om nie krities te wees teenoor ander nie. En dan voor jy jou kon kry, dan is dit nog nie eens die 3de nie. Die 1 Januarie is ons op vakansiedag, dis ons nog hoor. Soos die 2de kan ons dit nog deurgaan, as jy by die 3de Januarie kom, dan is daai voornemens ook daar so by die deur net. Ekskuus, ek maak so op my oorslag heeltemal bot toe. Maar ek wil vanaand met u gesels oor 'n paar goedjies wat ons in gedagte moet hou vir die begin van die jaar, maar wat ek u wil help mee is om, en wat ek u wil attent maak op, is sekere goed wat ons werklikbaar veronderstel is om in ons beplanning te hê. Wat ons veronderstel is om deel van ons nuwe jaar voorneem te hê. Soos byvoorbeeld, soos wat ek die nuwe jaar ingaan nou, saam met die Here, wil ek die nuwe jaar uitgaan as 'n ou jaar saam met die Here, en ek wil die volgende jaar, as die Here vertoef om te kom en ons is in die lewe, wil ek saam met die Here weer in die nuwe jaar ingaan. Jy verstaan wat ek bedoel met dit? Hallo? Ja, daar sê. Nou, ons ene wat ek net vir u sê, is, daar's party goedjies wat ons in ons lewens wil doen, wat ons deur die jaar, nou nie net op die 1 Januarie of op die 31 Desember, wat ons wil kom en sê, ja, maar ek wil graag dit of dit doen, en nou kom deur die jaar, dan dink ek wil graag dit doen, of ek wil so iets doen, ek wil graag nog aanbou by my huis, ek wil graag beter mensverhouding sê, ek wil graag 'n dieper verhouding met die Here hê, ek wil graag 'n beter en 'n groter besigheid vir myself bou, die inkomste en die goed wat ek kry, wil ek graag verbeter, en daai klas van dinge. Ek wil graag vir my 'n nuwe kar koop, ek wil graag vir my 'n nuwe huis koop, ek wil graag trou hierdie jaar. In die jaar wat kom, ons wil kyk of ons met 'n gesin kan begin. Daai tipe goedjies, dit is in ons daaglikse gedagtes. Hoor, so wanneer trou jy? Die 24 Oktober.
Dit is 'n voorneme wat ons het. Dis 'n nuwe jaar voorneme in elk geval. Want dit is vir die nuwe jaar wat kom vir 2019 is dit 'n voorneme. Ek wil op daai datum wil ek graag 'n huwelik bevestig word. Dit is so. Maar as ons sekere goed wat ons probeer doen in ons lewe en beplan in ons lewens, dan kom maar altyd 'n uitstel. Ja, maar weet jy wat, nou is nie die regte tyd nie. Ons begin by ons kyk vir maandag. Hoe lyk volgende week maandag? Dan kom maandag en dan gaan maandag en as die week ook kyk, dan is dit al woensdag en sê, nou wat het nou gebeur? Nee, jy weet hierdie week was nou nie die regte week nie. Weet ons sal nou kyk maandag wat begin. Weet maandag komende sal ons nou kyk of wat ons daarop tree kan doen. Ons wil graag daar op die berg gaan klim, daar na die kruis toe. Ek weet nog of mense berg kan noem of 'n koppie nie. Maar daar so, jy weet daar waar die kruis is. So wil ons nou die kant toe gaan, ons wil gaan bid en ons het nou al 'n paar weke terug gesê ons wil eintlik graag op 'n maandag gaan begin en nou daai maandag het nog nie aangebreek nie. So ek hoop dit ons een of ander maandag wat nog gaan kom. Weet jy so die nuwe jaar dat ons die pad sal aandurf en so, want dit gebeur nie. Jy verstaan, en nou wat ek probeer sê met dit is ons stel die goed uit en uitstel is die grootste dief van ons tyd. Uitstel. Dis waar die spreekwoord sê van uitstel kom afstel. Uitstel is die grootste dief van ons tyd. Ja, maar ek is nie nou lus nie. Ek sal dit later doen. Ek is self skuldig daaraan. Ek wil dit nie nou doen nie man, ek sal dit nou doen. Ek is so, pa weet pa wat, ek sal dit nou doen, ek is nie nou lus nie, weet jy, ek is nou net besig. As ek nou klaar is hiermee sal ek daai ding doen en op einde van die dag dan gebeur dit. Nou, ons hou aan om onsself te beloof dat ons dinge beter sal doen. Ons hou elke, ek weet, dit is deel van ons natuur. Ja, maar ek sal beter word. Ja, maar hoekom verander jy? Okay, maar ek beloof ek sal beter word. Ek beloof ek sal harder werk om 'n bietjie aan my verhouding te werk of om nou nie weer sulke dinge te doen nie. Ja, pa, ek sal regtig maar my bes te probeer en ek beloof ek sal probeer om my kamer skoon te maak en my klere op te tel en baie klas. Ek weet ons almal was daar en daar's nog baie wat nog daar gaan kom en ons ouers het ons so aangespreek en ons as ouers het ons kinders so aangespreek. Nou voornemens vind egter net plaas as jy baie vasberade is. Met ander woorde, jou planne wat jy maak. Ek praat nie nou net van nuwejaarsvoornemens. Ek praat van jou voornemens. Voornemens sal net plaasvind as jy werklik maar vasberade is en jy druk deur om op die einddoel van daai ding te kom. As jy met na matriek toe gaan hierdie jaar, is dit jou voorneme om matriek deur te kom. As jy graad 10 toe gaan, of graad 9 toe gaan, of graad 7 toe gaan, of graad 1 toe gaan, jou voorneme is om deur te kom te einde van die jaar. Is dit nie so nie? Ons wil probeer, omdat ek het nog geen voertuiglisensie nie, so my voorneme vir hierdie jaar is ek wil my lisensie gaan skryf. Al gaan skryf ek om 30 keer, ek wil my lisensie hê. Want jy gaan jou lisensie nie kry, as jy hom nie deurgekom het. Jy gaan jou matrieksertifikaat kry, as jy nie matriek deurgekom het. So jy gaan hy toets kry het soveel kere soos wat dit nodig is totdat jy deurkom. Ek wil jou vier voornemens bespreek wat jy vasbeslote moet wees om in hierdie nuwe jaar na te kom. Net 4, daar's hordes, maar ek wil net 4 met jy bespreek. Die eerste ene is neem tyd vir dit wat regtig saak maak. Dis een van jou eerste goed wat jy moet doen. Neem tyd vir dit wat regtig saak maak. Soos wat? Staan vroeg op om jou Bybel te lees en te bid voordat jy met die nuwe dag begin. Voordat jy gaan slaap, sluit jou dag af met die Here. Jy vanoggend opstaan, die eerste ding wat jy doen, spandeer tyd met die Here, spandeer tyd in sy woord. Vanaand as jy gaan slaap, gaan probeer dit. Dis nie baie vir jou tyd, maar dit is 'n ding wat belangrik is in jou lewe. Maak meer tyd vir jou familie. Ons raak so besig met ons alledaagse goed en met die besighede en met ons werke en daai goed dat ons familie, ons gesin, laat hulle skade ly daardeur. Ons lewe saam met mekaar, maar ons lewe eintlik verby mekaar. Ons moet saam met mekaar en vir mekaar lewe. Dit is 'n voordeel.
Begin oefen en eet reg. Dis nog deel van die wat ons nog al 'n paar weke terug se maande oor begin. En die eet reg weet ek ook, my eet reg is net so 'n stukkie vleis, dan is ek reg. Maar dit is nie te sê, dit is reg volgens ons liggaam wat ons liggaam nodig het. Sorg beter vir jou liggaam. Dit is God se tempel. In 1 Korintiërs 6 vers 19 sê daar, hy sê, weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is? Wat julle van God het en dat julle nie aan julle self behoort. Maar nou moet ons in gedagte hou. As ons op die redenasie wil aangaan en sê, maar ons tempel is huis van die Here. En ons is nie veronderstel om te bestoedel. Die praat ek nie nou net van drank en van sigarette en van drugs en daai klas van dinge nie. Ek praat van, kom ons kyk na koeldranke wat jy drink. Watter goed is reg vir jou liggaam en watter is ongesond vir jou liggaam. Dan werk ons as die tempel van die Here. Ons liggaam is die tempel van die Here. Wat se gemors kos eet jy? Jy is besig om die tempel van die Here te besoedel. Wat is dit wat jy met jou liggaam doen? Wat is die goed wat jy inasem? Wat laat jy toe met jou liggaam gebeur? Dit is dit wat ek van praat. Dit is wat die Bybel van praat ook daar. Dis nie net die goed wat jy ja, okay, maar jy weet self, nee, selfs met bekommernis en onvergewensgesindheid. Is dit net so goed, ek drink gif, dan wil ek jy ou moet doodgaan. Hoor julle mooi wat ek sê? Is daai goed in ons liggaam werk soos, ek drink die gif, en ek verwag iemand anders moet sterwe daarvoor. En as die Here vir ons sê, jy moet nie bekommerd wees nie, jy moet nie onvergewensgesindheid in jou hê nie, beteken dit is presies wat jy moet doen, want anders doen dit jou liggaam skade. Dit doen jou siel skade, dit doen jou gees skade, dit doen jou emosie skade, dit doen jou wil en jou besluite skade, dit doen jou gedagtes, doen dit skade. Hy sê, pak en nou die ander een in punt nommer 2, onthou die eerste het ek gesê, neem tyd vir dit wat regtig saak maak. Die tweede ene is, pak een op 'n slag aan. Nou as daar 'n ding voor jou staan wat so groot is soos 'n olifant, hoe gaan jy hom eet? Stukkie vir stukkie. Met ander woorde, as daar iets is wat op jou pad kom en jy wil sekere dinge doen, is daar 'n paar reëls wat ek wil vaslê daarso. Die eerste ene is, ons moet een ding op 'n slag aanpak. Dit help nie pak 200 goed op 'n slag aan en jy kan nie een van daai 200 goed kan jy nie 'n sukses van maak of nie heeltemal voltooi. As jy om te veel dinge op een slag te probeer, verdun jy jou fokus, vernou jy jou fokus. En dan maak jy dit moeiliker om die ander dinge te voltooi. Wanneer jy te veel dinge begin, maak jy te min dinge klaar. Begin dus waar jy is en bou op jou suksesse deur een ding op 'n slag te bemeester en te handhaaf. Een ding op 'n slag. Al is dit hoe 'n groot ding, vat hy ding en begin om stukkie vir stukkie aan hom werk. Met ander woorde, as ons nou plain kom in Afrikaans en 'n gewone voorbeeld kan vat, sal ek sê, kom ons vat die ding van 'n dieet. Ek wil voor die einde van die maand wil ek 30 kg verloor. Gaan jy 30 kg verloor voor die einde van die maand? Jy gaan nie 30 kg verloor en so kom begin jy daarmee. Jy weet hoe jy dit gesiel. Dit is nie vir jou haalbaar. Dit is nie prakties uitvoerbaar. Want ons begin dinge doen in ons lewens wat vir ons nie prakties uitvoerbaar is nie. Dan probeer ons dit meet, ons kan dit nie meet nie, en dan begin ons terugsit en ons sê, okay, maar wat help het dan nou probeer nou vooruit gaan. As die kinders wiskunde gaan leer, of een van hulle vakke gaan leer wat 'n moeilike vak is, hoe gaan hulle leer? Begin hulle by die einde van die boek en begin hulle leer, of hulle gaan net hulle vat die boek, raai so vanaf deur en hulle gaan skryf vir eksamen? Of hoe werk dit? Ek weet ons wil dit graag so hê, maar dit is nou nie te sê dit gaan so werk. Nee, jy begin by bladsy 1 oefening 1 se nommer 1. Daar gaan ons. Want jy moet eers sekere dinge doen voordat jy die volgende werk kan doen. Nou met die dinge van die Here werk dit presies dieselfde. Daar is eers sekere dinge wat ons aan moet gaan werk om te nee, ek praat nie van in ons lewe, in ons liggaam nie. Ek praat van ons met die woord en so.
is ons moet eers begin leer wie is God, wie is Jesus, wie is die Heilige Gees. Ons kan nie net hierso op die einde van die einde kom en ons sê, alright, ons weet presies wat is God, wie is God, wat wil hy hê van ons en daai goed, as ons nie eers hom leer ken het deur die woord nie. Ons kan dit nie doen nie, dan kom ons op 'n plek waar ons moedeloos raak. Ons sê, maar ek weet nog nie meer wat aangaan nie. Weet ek bid en ek voel of ek in die ceiling vasmaak. Maar weet ek verstaan nie wat in die woord staan. Ek kom ook nou waar lees nie, ek lees Openbaring. Ek sê, alright, en dan is dit reg. Wat het nog gelees? Nee, Daniël en Esegiel. So ek, alright, het jy al die evangelies gelees? Nee, ek is nog nie regtig lus vir die evangelies. Jy kan nie gaan, byvoorbeeld, jy kan nie gaan lees in Openbaring en in Daniël en in Esegiel en in Jeremia en Jesaja die profete gaan lees as jy nie eers weet wie is Jesus nie. As jy nie eers weet wat is die werking van die Heilige Gees nie. As jy nie eers weet wie is die apostels en hoe hulle te werk gegaan het in Handelinge. As jy nie eers weet in die verskillende kerke wat Paulus en Johannes en Petrus hulle en Jakobus hulle van ons van skrywe, wat daar so, wat jy weet wat daar staan, wat hulle gedoen het en waar was die moeilikheid in die kerke gewees. Nou kom ons op 'n punt en ons kom in die kerk en ons sê ons ook, maar hier is nog chaos, hier is nog goed wat nou nie lekker werk nie, maar hoekom nie? Want die mense wat hier so sit, ons wat hier so is nie ge-educate, is nie geleer wat dit is fisies om die Here te dien. Ons wil spring na die eindpunt toe en ons weier om by die begin te begin. Dit is wat gebeur en dit is wat ons deur mekaar baan. En dit is wat maak dat ons begin verskil en wat ons wil begin argumenteer. Maar weet jy, ek het eintlik daar en daar so gelees, maar dit is eintlik wat jy lees en jy maak jou mind op waar daar so staan, of jy gee jou eie opinie daarso, dan is jy heeltemal rukkie, daai ding heeltemal uit verband uit, heeltemal uit konteks. Hoekom? Want ek het nie by die basiese beginsels begin om te sê, maar wie is ek? Wie is die Here? Wie is Jesus? Wie is God, wie is God in eenheid? Ons het nie daar begin. As 'n rede hoekom jy kom die Bybel vir ons begin, hy sê Genesis 1 vers 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskaap. Nou daar kan ons sommer gaan begin. Hoekom? Want dit is die begin. In die begin het God die hemel en die aarde geskaap. En die aarde was woeste weer. En daar begin die verhaal. Wie is Jesus? Nou daar leer ons van God. Wie is Jesus? Nou begin ons met Johannes, Matteus, Markus en Lukas. Wat is die Heilige Gees? Dan begin ons met Handelinge. En ons kan sien hoe werk die Heilige die leiding van die Heilige Gees en die werking en die kragtige hand, die kragtadige werking van die Heilige Gees. Daar kom, dit is hoe ons daar kom. Maar ons moet dit doen en ons moet dit begin op 'n punt en ons moet hom kry. Maar ek gaan nou dit opsom en dan gaan ek vir julle sê hoe ons hierdie goed kan op die einde van die dag kan behaal. Die voorneme wat ons het, die planne wat ons het kan behaal. Die derde punt wat ek vir julle onthou, nou die eerste een is neem tyd vir dit wat regtig saak maak. Soos die Bybel lees, jy tyd met jou familie en so. Pak een ding op 'n slag aan, want help ons pak 200 goed aan of 100 goed of 1000 goed en ons kry nie van daai goed klaar of ons dit help nie juist in daar's 'n Engelse spreekwoord wat sê a jack of all trades and master of none. Dit is wat daar so staan. Hy sê maar wat dit beteken is jy kan nie alles probeer doen, maar jy kan niks ordentlik doen. Maar dan help jy nou begin jy nou by een ding, en sorg dat jy hom ordentlik doen, dan gaan jy die volgende ding, jy doen hom tot jy hom ordentlik doen, dan het jy daar al 2 goed wat jy ordentlik doen. En as jy so aanhou, elke keer van vooraf begin om 'n ding te begin om ordentlik te doen, dan gaan jy sien by die einde van die jaar of by die einde van die tyd, of die tydperk is so, dan kan jy omtrent al 100 goed doen. En dit sal vir jou heel moontlik vinniger vat as wat jy alles probeer doen het op een slag. Die derde ding is wat ek vir jou sê, is begin klein. Moenie die hele toebroodjie met en haar probeer insluk. Vat klein happies. Moenie maak soos ek as daai brood so lekker vars is, die hele brood toe om probeer sit. Sny hom 'n skyfie, 'n snytjie. Dan smeer jy jou bottertjies op dit so insmelt en dan eet jy op. En dan vat jy die volgende totdat dit klaar is. Vat al wat kleintjies. Vat klein kleintjies. Praat in terme van wat jy doen
wat jy gaan doen in plaas van wat jy nie gaan doen nie. Byvoorbeeld, as ons nou sê is, ek gaan nie vandag so krities wees. Glo my, jy gaan nie suksesvol wees in daai ding wat jy wil doen nie. Ek wil nie so krities wees. Sê eerder. Vandag gaan ek iets goeds in almal wat ek ontmoet probeer sien. Dan gaan jy outomaties nie krities wees. Jy verstaan? Ons vra vir onsself nie die regte vraag. Soos jy sê, wat kan ek doen om nie meer krities te wees? Ek gaan probeer om nie meer krities te wees. Maar wat gaan ek doen om te kyk dat ek nie meer krities wees? Wat gaan ek doen? Ek gaan almal wat om my is moet weet, wie ek kan aanraak om beter behandel. Ek gaan die goed in die persoon probeer sien. Maak nie saak wat hy doen en wat hy sê, dan moet jy eers te probeer wees. Dit is wat ek probeer raak sien. Filippense 4 vers 8 wil ek net vir u lees. Hy sê verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat ryk is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook al mag wees, bedink dit as opdrag van ons. Gelees weer vir u. Hy sê alles wat waar is. Hy sê jy moet bedink hierdie dinge. Hy sê alles wat regverdig, alles wat eerbaar is, wat waar is, wat regverdig is, wat ryk is, wat lieflik is en wat loflik is. Watter deug en watter lof daar ook al mag wees. Dit moet ons ook dink. Aan die ander woorde, sien die goed in elke situasie, in elke omstandigheid en in elke persoon wat jy mee in aanraking kom. Al is dit 'n persoon wat jy weet jy die mure gaan probeer uitdryf. Hy doen dit in elk geval sonder dat hy eers probeer. Jy hoor hom net sy naam, dan wil die kat in die mure uitklim. Het ons nie sulke mense op in ons lewens nie? Of is dit net ek? Kom nou, daar is al so 1 of 2. Alright, dan is ek bly vir julle dat julle nie sulke mense in julle lewe nie. Maar ek dink ons almal het sulke mense in ons lewens wat ons heeltemal probeer van ons kassies afdryf. Sien die goed selfs in daai persoon. Die een wat jou die meeste te nakom en jou die seerste maak, sien die goed in daai persoon. Dan sê ek vir die volgende ene, die 4de ene, skryf jou vordering of gebrek daaraan, die punt wat jy het, skryf dit neer. Met ander woorde, jy moet journaal, jy moet dit neerskryf. Jy kan nie beheer wat jy nie kan meet. Hoor mooi wat ek sê, jy kan nie beheer wat jy nie kan meet. As jy wil iets doen, as jy na 'n spesifieke punt toe wil werk, dan is dit jou missie. My missie is om na 'n spesifieke punt toe te werk. Kom ons vat weer skool. My missie is om nou graad 9 deur te kom. So ek moet op by 'n punt begin en ek moet nou sorg dat ek op my missie is om deur te kom. My visie is daar. My missie is om my goed te leer elke dag en my toetse te gaan skrywe en my eksamens te gaan skrywe en myself te onderrig en na mense toe te gaan wat my kan leer totdat ek kom by die einde van die jaar wat ek my finale eksamen kan skrywe en ek kan sê, daar sê, ek het geslaag. Dit is hoe jy gaan bepaal. Ons weet hoe dit werk in die wêreld, in die skool en as ons kom met lere as jy universiteit toe gaan, as jy met vakmanne, ambagsmanne, as hulle begin leer en hulle is nog vakleerlinge, dit is hoe dit is. Jy kan nie net ingaan en jy gaan skryf ambagstoets. Jy moet eers jou tydperk deurgaan, jy moet modules deurwerk, jy moet ondervinding optel. Jy kan nie alles doen in 'n jaar se tyd nie, want dit is nie in ons vermoë om dit te doen. Jy het 'n sekere tyd wat jy sekere dinge moet doen en dan daarna gaan skryf jy toetse en modules en eksamens en allerlei dinge. Dit is nie meer soos jy ou dae wat ons gegaan het, ons het ons 4 jaar gedoen, ons het 'n pre-trade geskrywe, dan gaan opleiding kry, dan het ons strydteste geskrywe. En hulle nou sulke snaakse goed wat tussenin moet gebeur. Moet gebeur en alles. Deur die waarheid voor jou te sien, kan jy weet hoe ver jy al gekom het. Met ander woorde, as jy neerskryf, as jy journaal, wat jy volgens wat jy wil doen en wat jy al tot dusver gedoen het. Dan kan jy sien wat is die waarheid, wat is dat. Dan kan jy sien, maar luister, die ding wat ek doen, is dit haalbaar? Is dit haalbaar vir wat ek
op daai einddatum, gaan dit vir my haalbaar wees, of gaan ek my dag moet aanpas, my skedule moet aanpas, of gaan ek dit 'n bietjie kan trek, is ek te haastig, is ek te stadig, moet ek meer tyd insit, ek kan minder tyd insit, daai klas van dinge. Maar dan die Bybel sê, werk jouself in jou werksaamhede, sodat almal jou vordering kan sien. Dis 1 Timoteus 4 vers 15. Werk jouself in jou werksaamhede, sodat almal jou vordering kan sien. Dis 'n vers wat ons nie eens raak lees nie. Hoe kan ek nou laat almal my werksaamheid, hoe kan ek dit nog in die Bybel ook lees? Maar dit staan dan, 1 Timoteus 4 vers 15, en dis in die Nuwe Lewende Vertaling wat ek ook nog aangehaal het. Nou wil ek met jou sit met ons doelwitte, ek gaan nou afsluit. Dus hoe behaal ek dit? Hoe behaal ek my doelwitte? Dit moet haalbaar wees, met ander woorde, dit moet prakties uitvoerbaar wees. Dit help nie, jy kry vir jou 'n ding wat jy weet vir jou enige siel, jy gaan dit nie kan regkry. Dit moet prakties haalbaar wees. Dit moet meetbaar wees. Met ander woorde, jy moet jouself kan meet. Nou doen ek dit oor 2 maande of oor 'n maand kan ek myself meet en ek kan sien, alright, hierso is ek. So ver het ek al gevorder. As ons nie dit doen nie, dan ons kan dit nie haalbaar nie, ons kan nie sien dat ons dit kan meet, so nie, dan gaan jy dit nie kan doen nie. Ons moet dit journaleer, ons moet dit neerskryf. Maar skryf alles neer, want as jy oor 2 of 3 maande kan teruggaan, en jy kan gaan lees daarso, dan sien jy, wow. Kom ek sê vir jy so, ek het geleer om te journaal, as ek ernstige dinge het, wat ek voor God se voete gaan lê. Dan skryf ek daai gebed neer, skryf ek ook neer. Ek skryf nie baie in daai boek, maar ek skryf hom. En dan oor 'n klomp maande, dan onthou ek netjies voor ek het mos nou die goed neergeskryf het. Ons gaan kyk 'n bietjie daarso. Jy weet maar, die Here beantwoord mos nou nie mense gebede. Maar as ek nog gaan terugkyk, en ek begin daar lees, kan ek dit anders as om 'n traan met my te sê, Here, vergewe my asseblief. Want hier antwoorde wat U my gegee het, en uitkomste wat U my gegee het, ek dan te ongemis. Ek het nie eers laat gestel. Dit kan jy sien wat is meetbaar. En dit sal jou gemoed en jou gees en jou geloof soveel optel, wat jy dit kan glo. Jy sal dit nie kan glo. Jy sal dit nie kan glo. Ja, jy gaan goed neerskryf wat God jou gaan op antwoord, nie, want 'n gebed is ons soos 'n rooi. Die rooi, die oranje en die groen. Hy sê ja, nee en nie nou nie. Dis die antwoorde wat ons kry. En ons moet tevrede wees met die antwoorde wat kry. En dan werk ek dit nog op beslag. Dis wat ek vir u wil sê. Daar kom net een dingetjie by. Met elke ding wat ek en jy doen, moet ons verstaan, ons moet God ken in die saak. Anders het ons verloor, lang voor ons begin. En hy het vir ons 'n belofte gegee. Hy het gesê, alles wat ek gedoen het op die aarde, en nog meer, sal julle doen. Alles wat ek gedoen het op die aarde, en nog meer, sal julle doen. Baie van Jesus se goed wat hy vir ons het, wat hy gedoen het op die aarde, is nie neergeskryf. Baie van die goed is nie neergeskryf. Maar die goed wat neergeskryf is genoeg om ons te laat besef. Daar is 'n God, 'n skepper. Daar is 'n Seun, Jesus Christus, wat hy vir ons gestuur het. En daar is die Heilige Gees. Daar is genade en daar is barmhartigheid. Soveel so dat hy op die laaste aand wat hulle by mekaar gekom het, hy en sy disippels wat by mekaar gekom het, het hulle by tafel gaan sit en hulle daarso die laaste avondmaal, die Pasga. En hulle het gekom en Jesus het gegaan en hy vir hulle so 'n bietjie gesels. Hy het begin met hulle gesels en hulle het lekker gesit in fellowship. En later het hy brood gevat en hy het gesê, Jakob, hy sê, soos wat hier het hy hele broodjie gevat, so, toe breek hy hom in die helfte, hy sê, soos wat hierdie brood een is julle, as die liggaam een.
disciples gegee, 'n stuk afgebreek en het vergee en het vir hulle gesê, dit is my liggaam wat gebreek is vir julle. En ons het gelees, ons ken die storie. Hy het dit gedoen lang voordat hy doodgemaak het. Het hy klaar die keuse gemaak. Toe Jesus aarde toe gekom het, was sy doelwit wat hy gehad het, om die mensdom te kom verlos. En dit het op 33 jaar gevat, om uit te kom, die mensdom te verlos. 33 jaar. Hy het dit gedoen, stukkie vir stukkie, en hy was voorberei as mens, tot op die ouderdom van plus minus 30 jaar. Toe het hy gegaan en Johannes die Doper het opgedoop. Toe het sy ministerie begin. Vir 3 jaar, min of meer. Toe is hy gevangen. Toe het hy gesterf en hy het van die begraaf geweet. Maar hoeveel Jesus gegaan het met sy menselijkheid uit, en hy gaan pleit in die tyd van Gethsemane en sê, Vader, as het u wil is, laat hierdie bitterbeker net voorbij my gaan. Hy sê, maar laat u wil geskied. Toe hy daar opstaan, toe weet hy presies wat hy gaan doen. Sy gaan sy lewe afleid. Hy het sy lewe vir ons afgeleid. Hy het gegaan en hy die kelkie gevat, en nadat hy die Vader gedank het, sê het Vader, wat in hemel is my Vader. Dankie vir die vrug van die wilderd. Kom seën dit in ons liggaam. Hy het vir sy disciples gesê, hy sê, neem drink dit. Hy sê, ek gaan nie weet vir jou met julle geniet, totdat voor ons nie weer by mekaar is. Hy sê, hierdie is my bloed wat gestort is vir julle, die bloed van die Nuwe Testament. Tot vergifnis van julle sondes. En dink nie, as ons hier uitstap vanaand, stap ons die nuwe jaar uit, weer skoon gewas deur die bloed van Jesus. Ons kan volmaakte genesing ontvang deur die liggaam van Jesus wat vir ons gebreek is. Is jy reg om hierdie nuwe jaar in te gaan? Met God die eenheid, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Is julle reg daarvoor? As julle dalk iets veel asseblief. Ek voel vanaand om die nagmaal 'n bietjie anders te bedien as wat ons dit gewoonlik doen. Dus ek gaan vir jou vra dat jy self, as jy die hoof van jou familie staan, kom jy en jy bedien jou familie. Ons het die reg om te doen, ons mag het doen. Anders toe kom jy en jy bedien jouself. Jy vat die broodjie as genesing van ter nagedagtenis van die liggaam van Jesus Christus. En jy vat die kelkie en jy drink dit ter nagedagtenis van die bloed van Jesus Christus vir verlossing. En verskoon was vir sondes en gee jou goed van die verlede vir die Here, dat as jy omdraai, dat jy net die kruis daar sien. As jy omdraai, dat jy net die bloed van Jesus Christus daar sien. As jy omdraai, dat jy net die krag van die Heilige Gees sal sien. Dat dit die binnekant nie nodig is, dat dit nie wat jou met mekaar uitskeer nie, maar wat jy kan so opgaan kyk, as jy weer vooruit toe kyk, dan kan jy sê, my story is for the story. My story is vir die glorie van God tot uitbreiding van die koninkryk. So ek nooi uit, kom vorentoe, kom geniet die tafel, die feestmaal van die Here saam.